Ons gesels oor kweekvreugde as om te floreer en vandag juis oor vreugde in rusoomblikke. M. Scott Peck begin sy klassieke werk met die titel The Road Less Traveled met 'n eenvoudige maar baie eerlike sin. En die sin is: Life is difficult. Dis ironies dat juis wanneer ons die realiteit van 'n moeilike lewe aanvaar, dat ons oopgaan vir vreugde. Paulus skryf vir 1 Tessalonisense aan 'n jong gemeente wat leef onder vervolging, onsekerheid en die spanning van 'n nuwe geloofsgemeenskap wat hulle vorm. En so skryf hy dan hierdie woord in 1 Tessalonisense 5 vers 16: Wees altyd bly. Wees altyd bly. Nou sy "wees altyd bly" is nie 'n oppervlakkige optimisme nie. Dis 'n uitnodiging om vreugde te vind te midde van die lewe se uitdagings. Uitdagings hoef mos nou nie afwesig te wees om vreugde te beleef nie. Vir Paulus is vreugde nie emosie wat wag vir perfekte omstandighede nie. Dis 'n geestelike ingesteldheid eerder wat groei, wat ons toelaat om te rus in God se teenwoordigheid. Dis 'n daad van vertroue. Nou, positiewe sielkunde bevestig wat die skrif al lankal sê, naamlik dat rus herstel nie net ons liggaam nie, dit herkalibreer ook ons hart. Barbara Fredrickson se Broaden and Build Theory wys dat positiewe emosies soos kalmte, dankbaarheid en vreugde help ons denke verbreed en help ons innerlike hulpbronne versterk. So rus skep die ruimte waarin vreugde weer ervaar kan word. Wanneer jy rus, gebeur drie dinge. Eerstens beweeg jou senuweestelsel van 'n oorleefmodus na 'n herstelmodus. Tweedens verskuif jou aandag van wat verkeerd is na wat mooi en reg is. En derdens word jy nou oop en jou hart is as ware sag genoeg om God se fluisteringe raak te hoor. So bou mini-stiltes, mini-oomblikke van rus in jou dag. Soos fokus net op jou sluk vloeistof wat jy neem. Ry sonder musiek. Haal diep asem voor jy beweeg. Bid 'n kort gebed om jou te herinner dat God vir jou blydskap sorg. Want in hierdie mini-rusoomblikke gee jy oor aan God en jy vertrou God vir die lewe, jy vertrou God ook vir die uitkoms van jou planne en so vind jy vreugde. Leef geïnspireerd.